Een van die, toe ek die eerste keer in een provinsiale sportspan gekies is, was het die wonderlikste ding om die kleren aan te trek en by die winkele draai te maak met die briefie wat jy gekry het, wat jy met die gee die briefie so vir die ou achter die toe maak met, sonder om nou, weet, oogmoedig of iets te lyk, jy weet, jy lyk baie nederig, die briefie kies so nader stoot, sê jy, klein jou sweet pak en sovoors en sovoors. En het is wonderlik om op die vliegtuig te gaan na die toernooi toe. Ek kan my so 'n bietjie sagter sit asseblief. En het is wonderlik die openingsseremonie van die toernooi, amper soos hierdie. Almal, jy weet, instap met die vla en weet, SA kampioenskappe vir wat ook al en nie. Mense klap hande, is fantasties. En die ontnigtering is dat die africhter dan van jou verwag om te speel ook. Want dis 'n ontnigtering, my eerste wedstryd in 'n provinsiale swembroek in waterpolo het 'n ou my so geskop dat ek nie kon asemhaal nie. En toe ek uitklim, toe sê ek vir die africhter, coach, but this guy is kicking me. Dis sê my, well, my boy, Prof Jimmy die Jager, well my boy, you've got to sort him out, you're going to sit on the side for the whole tournament. Nou ja, dis leierskap. Dis lekker om gevra te word, is lekker om gekies te word, is lekker as die geloofsfamilie sê, dien ons asseblief as leier, maar die groot africhter vra jou ook om te speel. En daar is ook mense wat jou skop, wanneer jy speel as leier. So mag die Here ons gemeenteraad ook, wat het betref, seën en lei. Ek wil jou nooi vanoggend om die Bybel oop te maak by 1 Konings hoofstuk 17. Jy het gesien het op ons leesrooster, dis die tekst, een van die tekste wat na ons toe gekom het. Ek sê, dit is een tekst wat na ons toe gekom het, want as ek nou self moet kies oor die tekste wat nou my gemakkelijk op die hart val, so ek waarschijnlijk nie die tekst gekies het nie. Maar dit is die groot voordeel van die leesrooster wat ons gebruik, is dat ons in die loop van 3 jaar werk jy eindelijk die hele Bybel deur, en jy word geforseer om uit tekste te preek wat dalk nie so gemakkelijk en eenvoudig op die oor val nie. 1 Konings hoofstuk 17, ons gaan as skrifgedeelte vandag gebruik vers 8 tot 16, maar ek gaan na die hele hoofstuk kyk en ook van die vorige hoofstukke. So kom ons, sluit dit ons oor so vir 'n oomblik. Here, ons wil nie nou bid omdat ons dit doen uit gewoonte nie. Ons wil ons self net herinner dat wanneer ons die woord neem in ons hande en ons daaroor praat, daaroor dink, dit in ons harte wil invat, in ons lewens, wil ons self herinner, Here, dat ons afhanklik en nederig en oop moet wees. Here, dat die woord verstaanbaar is, maar dat U wil hê ons moet dit in ons lewe toepas en dit uitleef. Daarom bid ons dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Ek het ek was doelbewus hierdie week stout gewees om die opskrif van ons nuusflits te maak is dit die einde van die wêreld. En as partij van julle vanoggend net kerk toe gekom het om net seker te maak of dit is en wanneer dit is, gaan ek jy moet teleurstel, want ek het nie die dag en die datum nie, die Here Jesus sê vir ons, ons het nie die dag en die datum nie. Maar dit is nogal gedagte wat in die laaste weke, maande, dalk jaar of 2, 3, op 'n manier in my kop rondswerf, in die wêreld waarin ons leef, in die tyd waarin ons leef. Ek weet nie van jou nie, maar ek is 'n bietjie vuisvoos gebombardeer met die onverwagse slegte goed wat in ons wêreld aangaan. As ons net kyk na ons eie land, dan lees ek in die week daar soos 'n stukkie navorsing gedoen wat hulle noem die Legatum Welvaartsindex, en volgens hulle is ons die mees welvarendste land in Afrika, die 75ste welvarendste land in die wêreld. En dit was goeie nuus vir my. Maar dit voel op 'n manier so skrale troos. Clem Santer, die bekende, hulle noem hom 'n toekomskundige, ek weet nie hoe mense oor die toekoms kan kundig wees nie, maar hy maak sinvolle opmerkings oor die toekoms. Hy het in die week, afgelope 2 weke, 'n berig gedoen in Nuus 24, waarin hy gesê het, ons sit in 'n perfekte storm in hierdie land waarin ons leef. So baie goeie berigie, gaan soek hom gerus en lees hom.
En hy maak sommer 'n opsommingkie van die verskillende goed wat tegelijkertijd in ons land half op die afgrond staan. Ons semi-staatsinstellings, hoef ons niks oor te sê nie. Ons mynbedryf hoef ons niks oor te sê nie. Die droogte wat ons beleef en die wat al aan in potentiële krisis met water, ensovoort, ensovoort, hoef ons niks oor te sê nie. Ek sien in die week die rand het 'n rekordlaagtepunt in die dollar bereik. Dankie Nelius, ek het dit gemis en toe sit Nelius het op Facebook, toe sê ek, nou ja, waar het jy dit nou? Ek sien in die week, ons president is die minst koste-effectieve president in die wereld. As jy sy salaris vergelyk met die landse economische die economische volle bedrag, en jy werk het uit op rand 1 cent, dan is hy die heel duurste president in die wereld, in vergelyking met die grootte van die landse economie. Magnus Huystek, die bekende econoom, skryf in die afgelope 2 weke in een of ander, denk ek is in die Business Day, sê hy, Suid-Afrika stuur af op 'n mislukte staat. Hy sê, mens gaan bankrot starig en dan skielik. En die van julle wat al bankrot gegaan het, hier moet van julle wees. My familie het bankrot gegaan toe ek op skool was, so ek weet hoe dit voel. Dit gebeur starig en dan vinnig. En hy sê, ons is op 'n manier, sê die slimme ouens, hoor ek, op die rand van die fiskale afgrond. Wat ewer dit mag beteken, dit klink iets vir my nie aangenaam. Party mense sê ons het 'n mislukte staat, ander mense sê ons het 'n disfunksionele staat. Die afgelope 2 weke het ons gekyk hoe ons studente en ons jongmense betoog vir 'n beter toekoms, wat op 'n manier die sosiale integrasie en disintegrasie in ons samelewing van ons skielik op losse skroewe laat voel het, maar joh, wat gaan nou hier aan? En nou sê iemand in die week, ons het elke belastingstaking, wat ook kom. Taxmas vol, hashtag. Ek weet nie, al gaan ek daaraan deelneem, ek weet nie van julle nie. Ek sien in die Business Day skryf een swart journalist met die naam van Justice Malala, dat die ANC is besig om die einde van sy koninkryk te bereik, en dat het geweldige onstabiliteit en onzekerheid inhou. En om met alles te kroon, is ons kerkleiers in mekaar sy hare, in die korante en op Facebook en ooral waar jy kan, is die dominees in mekaar sy hare oor allerhande theologiese goed. En dan voel mens asof jy ook een ossewa wil pak en om in een houer sit op een skip en ergens op een ander plek gaan bly. As jy verslag realisties kyk na wat rondom jou aangaan. En die probleem is, daar is nie aan 'n plek nie. Want die aarde is ook 'n kruitvat op hierdie stadium. Van Europa, wat sit met 'n immigrante uitdaging, sien die Hollandse eerste minister sê, dit is nie 'n krisis nie, dit is 'n geleentheid. Wat hulle waarskynlik die volgende 20 tot 40 jaar gaan besig hou. Ek sien die Russiese president, meneer Poetin, het vir Amerika gesê, die tyd van kinderspeletjies is verby. Ons doen nie meer deals met die donker kamertjies nie, hulle praat met ons asof ons groot mense is. En het is in sommige sy soldate ingestuur in Saudi-Arabië. Amerika is waarskynlik op die laagste plek in sy geskiedenis in terme van die hoeveelheid breinkracht wat beskikbaar is om 'n president te wees. As ek kyk na die kandidate vir president in Amerika, dan is ek dankbaar vir ons president. Ek sien dat China het hulle een babiekie per familie beleid opgeskort, want China, Clem Santer sê, die grysvlag waai in China, want China se bevolking is besig om te verouder, en sy ekonomie verstadig is gevolg daarvan. So intussen mag die mense in China nou weer 2 kinders hê, nie net 1 nie. En oor die onstabiliteit in die Midde-Ooste, tussen Israel en Palestina en die Islamitiese staat ensovoorts, hoef mense nie te veel eintlik te sê nie. Is dit die einde van die wêreld? Dalk is die beter vraag, die een wat ek eintlik wou gevra het, of vra wat ek nie vir jou gesê het nie, is dit die einde van die wêreld soos ek en jy dit ken? En waar pas geloof in God en in verhouding met Jesus in hierdie wêreld in, as dit dan die einde van die wêreld is, soos ek en jy dit ken.
Baie van ons is min of meer op hierdie benadering. Dankie. Ek noem dit irrationele optimisme. Baie mense dink geloof is irrationele optimisme. Maak nie saak wat rondom jou gebeur nie, jy ontken dit net en sê net halleluja. Prys die Here, alles sal goed gaan. Dis nie geloof nie, vriende, dis irrationele optimisme. Amper soos hierdie twee ouens in die boot wat sê vir mekaar is baie selfvoldaan, ek is so dankbaar. Die gat in die boot is aan hulle kant. Aan hulle kant van die boot. Nou die slegte nuus is, dis die slegte nuus. Die boot wat sink en die plek waar jy is vandag en dink dis nie my boot wat sink nie, is iemand anders se boot en ek hoop hy sink gou. Dat ons kan aangaan. Dis jou boot. As daar iemand op Mars gebly het voordat die son se magneet wind, wat noem hulle dit Gerdinand, die magneet wind van die son, dit lyk my Mars se atmosfeer weggewaai. As daar dalk mense was of lewe was op Mars, dis lankal weg. Mens kan nie daar bly nie, daar's nie plek nie. Daar's nie lig om in te asem. So kom ons vat vanoggend hierdie verhaal van ons, ons storie. En hierdie onsekerheid waarmee ons leef en hierdie verskuiwing in ons wêreld wat op 'n manier maak het ons sê maar ek weet nie waarheen ons gaan nie, in daar waar ek was en hier waar ek is, is dieselfde plek as waarheen ons gaan, so ek is in dieselfde boot. Wat doen ek daarmee? Kom ons vat hierdie verhaal en sit dit langs 'n verhaal uit God se woord, 1 Konings 17. Kom ons sit die twee stories vanoggend langs mekaar en ons kyk of ons iets verstaan, iets hoor. As jy net so 'n bietjie terugblaai in Konings, 1 Konings 15 en 16, dan gaan jy sien dis die geskiedenis van 'n klomp mislukte leierskap in Israel. Dis een koning na die ander wat mekaar opvolg. En by almal sê sien daar staan en so het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. En dan aan die einde van hoofstuk 16 kry ons vir koning Agab hier in die begin van voor hoofstuk 17. Agab die seun van Omri, die vers 29 het koning van Israel geword in die 38ste regeringsjaar. Vers 30: Agab seun van Omri het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here, meer as al sy voorgangers. Dat hy voortgegaan het met die sondes van Jerobeam, seun van Nebat, was nog die minste. Hy het ook met Isebel, dogter van koning Etbaal van die Sidoniërs getrou en die god Baal begin dien en hom aanbid. Nou, die Sidoniërs is die mense van Sidon, wat in die suide van, Sidon is 'n halwe stad in die suide van Palestina wat ons vandag ken. En dis die setel van die Feniseërs, 'n baie magtige, welvarende skeepsmense. Wat onderhandel en handel gedryf het en 'n verskriklike groot sterk staat was. En wat die konings in hierdie tyd gedoen het is om met die ander konings se dogter te trou sodat hulle nie in oorlog kom met mekaar nie. En 'n klomp kere in die Ou Testament het was konings ontrou deur dit te doen en nie God te vertrou nie en eerder hulle eie in hulle eie kontrakkies onder mekaar aan te gaan. Nou die Feniseërs of die mense van Sidon was Baal gelowiges. En Baal was 'n vrugbaarheidsgod. Baal was die god wat seker gemaak het dat dit reën en dat daar koring op die land is en dat daar kos is om te eet ensovoorts ensovoorts. Dit was Baal. En Agab het waarskynlik die Baal-kultus ingebring in Israel. En dan hoofstuk 17, as jy daar kan loer, in hoofstuk 17 kom Elia soort van, hy val amper met die deur in die huis soos in 'n slegte aksiefliek. Vrydag aand is 'n aksiefliek op ETV, weet nie of jy kan onthou nie, hierdie verouderde aksiehelde, wat al lankal verby hulle prime is, wat so binne die deur in die huis val. Jy weet van wie ek praat. Elia kom op die toneel op daai manier. Eintlik totaal onverwags en eintlik op 'n vreemde manier. Want in die begin van hoofstuk 17 sê hulle niks oor hom nie. Hy val net in die storie. Elia die Tisbiet was 'n bywoner uit Gilead. Nou daar's 'n paar belangrike goed na hierdie stukkie teks. Elia was nie, hy was 'n vreemdeling. Hy het in die land oos van die Jordaan gebly. So as 'n profeet was hy nie eers 'n Israeliet wat uit Israel uit met die koning gepraat het nie. Hy was 'n vreemdeling. Dit is eintlik 'n belediging dat God 'n vreemdeling kies om met die koning te kom praat, die koning te sê wat gaan gebeur. Hy was 'n bywoner, met ander woorde hy was nie
Hy was een laar klas type persoon, iemand wat nie eiendom gehad het nie. En dan sê hy in vers 1 van Hosea 17, seker as die Here leef, die God van Israel in wie se diens ek staan, daar sal die volgende paar jaar geen doue vir reënval, behalwe as ek so sê. Nou Elia is een van die meest invloedrykste profete in die Ou Testament en ook nog vandag nog in die Jodendom. Daar is een spesifieke fees in die Jodendom wat Elia een belangrike rol by speel en waar daar leestoel by die tafel is, wat hy in speel. En die naam Elia beteken, Yahweh is my Here. Die Here is my God. En wanneer hy die droogte aankondig, moet jy nou raak sien, dat het nie net een random droogte is. Het is God wat specifiek in die afgodedienst van die koning kom inpraat en sê, jy sê nou dat iemand anders, een God wat nie bestaan nie, een God wat net een beeld is, vir julle gaan reën gee. Kom ek vat julle reën weg. Kom ek bring vir julle droogte. Met andere woorde, dat daar te min water is en te min dou, as jy die Hebreeus reg vertaal. En kom ons kyk of Baal daar kan reageer. So is God wat specifiek in hy gesprek inpraat. En dan is die drie verhale in 1 Koning 17. Die eerste verhaal is die verhaal van Elia wat die Here sê, gaan weg, gaan kruip weg by die spruit. Daar is water in die spruit, by die krit spruit, en die kraaie gaan vir jou kos bring. Die kraaie sê vers 6 het vir hom soggens brood en vleis gebring, en saans brood en vleis gebring. Uiteindelik het die spruit opgedroog, omdat die land nie reën gekry het nie. As drie verhale wat min of meer al drie dieselfde ding sê. Eerste verhaal van die kraaie, kraaie is onrein diere. So vir God wat vir Elia deur middel van kraaie laat kos bring, dis net ongehoord. Dis God wat sê, ek sal doen wat ek wil, soos ek wil. Ek volg nie die reeltjies wat mense maak nie. Ek kom op 'n totale onverwagse, totale ander manier, kom ek vir jou wys dat ek God is, en dat jy my kan vertrou, en dat jy afhankelijk van my kan wees, en dat het met jou sal goed gaan. Die tweede verhaal is die een wat ons nou gaan kyk, in die tekst, is die verhaal van die weduwee wat God om na te stuur, vers 8. En die derde verhaal is die van vers 17 af, waar die weduwee se kind gesterf het in die huis. Ons het nie genoeg tyd vandag om na albei te kyk, ek gaan nie die middels die invat. En in hierdie drie verhale is God se inleiding op Elia se bediening as profeet. Want julle sal sien in Handelinge 8 en 1 Konings 18 is die groot showdown tussen Elia en die Baal profete op die berg. Nie waar hy hulle uitdaag en waar daar vuur uit die hemel kom en waar al die Baal profete op die ouende die Here om die lewe gebring word. En waar hy moet vlug vir die koning. Dramaties. Maar hoofstuk 17 kom sê vir ons, waar kom die krag vandaan? Is God wat sorg. Nie Elia se groot krag nie. So kom ons verhaal 'n paar verse van vers 8 af. Toe die woord van die Here weer tot Elia gekom en gesê, ga na Sarfat toe by Sidon en gaan bly daar. Ek het die weduwee daar opdrag gegee om vir jou te sorg. Nou wat is vir jou interessant in vers 8? Vir die aandagtige luisteraar, soos hulle sê op RSG. Wat is vir jou interessant in vers 8? Dit beteken jy moet na die tekst kyk. Jy gaan dit nie self kan uitdink nie. Wat is vir jou interessant in vers 8? Enige iemand? Ja, hy is na Sidon toe, die aandagtige luisteraar. En Sidon was? Sidon was Isebel, die koningin, sy thuisdorp. So nou het God vir hom kos gebring met kraaie wat onrein is. Nou sê hy vir hom, ek gaan jou versorg in Sidon, waar Isebel vandaan kom, waar haar pa die koning is. Isebel van die Sidoniete. En ek het die weduwee opdrag gegee, om vir jou te sorg. The plot thickens.
Hy gaan toe na Sarfa toe vers 10 en toe hy by die poort van die stad kom, was daar 'n weduwee net besig om houtjies op te tel. Hy vra toe vir haar: "Gee my asseblief 'n bekertjie water om te drink." Nou, ons gaan hierdie stukkie teks probeer sien uit die perspektief van die weduwee. Want Elia kan 'n mens so baie oor sê, maar die weduwee is 'n belangrike rolspeler, sy is 'n belangrike akteur in hierdie verhaal. So sy is besig om houtjies op te tel, sy is besig met haar daaglikse huistaakies. Ons weet dat sy waarskynlik nie so versorg was soos sy sou gewees het in 'n Israëlse stad nie. Want in 'n Israëlse stad geld die beginsel van barmhartigheid aan weduwee en wese, maar in Sidon, wat 'n heidense stad is, was sy waarskynlik op haar eie. Sy het waarskynlik nie die ondersteuning van die gemeenskap gehad nie. Elia sê nie: "Goeiemôre mevrou, dit is goed om jou te sien. Weet jy, ek is jammer om jou te pla, maar jy weet die Here het my gesê, jy weet, sou hier dalk niks van dit nie." Elia is 'n bietjie voortvarend. Hy sê: "Gee my asseblief 'n bietjie bekertjie water om te drink." En dan belangrik om raak te sien is dat sy nie eers aarzel nie. Sy tree getrou aan die gasvryheid van daai tyd op. Sy draai om en sy stap om vir hom water te gaan haal. En terwyl sy dit gaan haal, roep hy agter haar aan. Nou hierso raak hy sommer ongeskik, nê. "Bring asseblief my asseblief 'n stukkie brood saam." En asof die weduwee stop, sien ek in my geestes oog en sy omdraai en amper skamerig vir hom sê: "So seker as die Here u God leef." Kom ons stop hier daar. Omdat sy is nie gelowig in nie. Sy ken nie die Here nie. "So seker as die Here u God leef." Sy weet van hom. Sy sê: "Ek het nie meer brood nie. Het 'n handvol meel in die kruik en 'n bietjie olie in die erde kan. Ek maak nou maar 'n paar houtjies bymekaar en dan gaan ek vir my seentjie iets klaar maak om te eet. Daarna moet ons maar doodgaan." So hier sit die vrou reeds swaar getref deur die droogte. Elia amper afdwingend, God het gesê. Hy plaas die weduwee eintlik in 'n onmoontlike posisie. Maar ten spyte daarvan en net uit dit wat sy weet van God, sy ken hom nie persoonlik nie, sy gaan hom eers in die derde storie, as haar kind dood is en weer leef, gaan sy God persoonlik ken, reageer sy en God gaan sy versorging doen soos hy beloof het. God handel deur hierdie weduwee. So is dit net 'n eenvoudige wonderverhaal wat die weduwee se meel het nie opgeraak en haar olie het nie opgeraak nie, want dis wat Elia toe vir haar sê. Hy sê in vers 13: "Moenie bekommerd wees nie, gaan maak dit klaar net soos jy gesê het, maar maak eers vir my 'n roosterkoek en bring dit hier, daarna kan jy vir jou en jou seentjie sorg. So sê die Here, God van Israel, die meel in die kruik sal nie opraak nie en die olie in die kan sal nie minder word nie, totdat die Here laat reën het op die land." Sy gaan maak dit soos Elia gevra het van toe af, het hulle genoeg gehad om te eet, sy en haar gesin. Die meel in die kruik het nie opgeraak nie, die olie in die kan het nie minder geword nie, soos die Here deur Elia beloof het. Wil jy moet raak sien, die fokus is nie op Elia of op die weduwee nie. Die fokus is op 'n God wat te midde van 'n afgryslike ramp wat besig is om homself uit te speel in 'n land, kies om te versorg uit vrye genade 'n brose en 'n kwesbare mens gebruik in 'n kwesbare situasie en genoeg daar neersit om van te leef. Sagaria 4 vers 6 sê die Here: "Nie deur mag of deur geweld nie, maar deur my gees," sê die Here. Jesaja 42, as Jesaja voorspel van Jesus, dan sê hy: "Hier is my dienaar, ek stel hom aan, ek het hom uitverkies, hy geniet my guns, ek laat my gees op hom kom en dan, hy sal my wil in die nasies bekend maak, hy sal nie roep nie, hy sal nie skree nie, hy sal nie hard skree nie, hy sal nie sy stem op straat laat hoor nie, 'n geknakte riet sal hy nie afbreek nie. 'n Lampet wat dof brand sal hy nie uitdoof nie. Hy sal my wil bekend maak soos dit is." God wat in die midde van 'n ramp wat besig is om homself af te speel, op 'n nederige, kwesbare, onverwagse manier versorging gee. Nie net vir sy profeet nie, maar ook vir die persoon wat nog eers besig is om hom te leer ken.
hom nog nie eers ken nie, wat nog nie eers kan bely die God is my Here soos hy later doen in die hoofstuk. En dan in Lukas 4 vers 25 haal Jesus hierdie teks aan. Wanneer hy in konflik is in sy tuisdorp, haal hy hierdie teks aan en hy sê vir Israel, hy sê vir hulle, as julle nie my ontvang, as julle nie die genade van God ontvang nie, dan gaan het by julle verby gaan, na mense wat het oënskynlik volgens julle nie verdien nie. En dan jaag hulle vir Jesus uit die dorp uit. Verdryf hulle uit die dorp uit. Godse genade werk waar God wil, vir wie dit ontvang en het hulle eie maak. Godse genade werk waar God wil. Godse genade werk op 'n onverwagse plek. Godse genade werk deur brose en kwesbare mense wat van hom afhanklik bly. Is dit die einde van ons wêreld? Beslis. Is dit die einde van die wêreld wat jy ken en verstaan? En hoe gouer jy daarmee vrede maak, hoe beter. Beslis is die wêreld waarin ons inbeweeg en waarin ons is, nie die wêreld wat jy ken en verstaan nie. So op 'n manier is dit die einde van my en jou wêreld. Die onbekende toekoms gaan anders wees as die verlede wat ons ken. So waar is God in hierdie plofbare, onsekere wêreld waar daar 'n gat in ons boot is en ons kan nie net sit en opmerkings maak oor nie, maar ons is deel van die sink of swem. Wel, God is nie weg nie, sê hierdie verhaal vir ons. Maar God is daar waar jy hom nie verwag nie. God is nie in mag en geweld en in verklarings en in toi-toi en in besluite nie. God is nie in gesag nie. As iemand ons net kan lei, God is nie daar nie. God is nooit daar nie. Ons het hom daar ingedruk, want ons het opgehou om in God te glo en hom te vertrou. Ons het hom burgemeesters heertjie omgehang of een of ander belangrike titel gegee en hom dat iemand daarom net, as iemand groot en sterk in God glo, dan kan ons ook in God glo. God is in die brose en in die kwesbare. Is God. God is in die randfigure. God is in die wat oënskynlik op hulle laaste is. Waar hy versorg en voorsien. Let wel, God het nie gesê, o, jy gaan meel, oorvloed van meel hê en jy gaan soveel olie hê dat jy gaan ryk word, jy gaan dit kan verkoop, soos die olieboor wees in jou kombuis. Jy gaan dit kan uitgooi en jy gaan skatryk word. Julle gesien, dis nie wat God gesê het nie, hy het gesê, daar gaan genoeg wees. Die Hebreeus, daar is baie snaaks, die Hebreeus sê die meelhouer het misluk om leeg te gaan. En die oliehouer het misluk om leeg te gaan. Dis soort net van, wonder of hier nog olie in is. Ja, hy is. Daar sal genoeg wees, sê God. Geloof is nie irrasionele optimisme nie. Geloof is nie magtige oorheersing. Geloof is brose mense wat God raak sien. Brose mense wat God raak sien. Kwesbare mense. Uitgeleverde mense. Onsekere mense. Bang mense. Het jy gesien wat sê hy vir die vrou? Moenie bang wees. Is ons mense. Wat God raak sien. En om met oorgawe vertrou. Kwesbare mense wat aan God vashou en nie wil vir God vasdruk in 'n blik nie. Mense wat God leef ten spyte van, te midde van, sodat God kan sigbaar word. In hoofstuk 17 se derde storie word God sigbaar wanneer die boze Elia kwaad en ontnigter met die dooie kind opstap na die dakvertrek toe van die vrou se huis en God aankla en sê Here en sy hom aankla en sê jy het nou moeilikheid gebring na my huis toe. Ons was klaar in die moeilikheid en nou het jy ons nog meer moeilikheid gegee. En Elia broos
en kwaad en ongelukkig die kind opdra en God vir hom sê, lei op die kind. Die kind sal gezond word. En die vrou getuig aan die einde van die hoofstuk, waarlik. Vers 24. Die vrou sê toe vir Elia, nou weet ek wat jy een man van God is en dat wat die Here deur jy sê, die waarheid is. En uit die kwetsbaarheid kom die Baal profete op die berg en God wat die vuur laat neerreen. Soos Elia, soos God vandag vir die vrou sê, kom die Here na jou toe en sê, moenie bang wees nie. Wees kwetsbaar, maar sien vir God raak. Dit wat jy nodig het, sal jy van kan leef. Amen. Ons bid. Here, dit is 'n sagte woord, maar wat moeilik sit in ons hart. Here, dit is 'n woord wat ons eintlik nie wil hoor nie. Here, want ons wil uitskreeu, ons wil het hê soos ons het wil hê. Ons wil het hê soos het was. Maar Here, U kom leer weer vir ons uit die woord, vanoggend. Al is ons kwetsbaar, al is ons ontmagtig, al is ons op 'n manier een kant gestoot deur omstandighede. Dat dit juist die plek is waar die evangelie, die goeie nuus van Jesus, kragtig leef, nog altyd in die geskiedenis. Here, ons weet nog nooit wanneer die kerk sterk was, was die evangelie kragtig nie, net wanneer ons kwetsbaar was. Daarom kan ons bid, lei vir ons deur hierdie tyd. Maar Here, lei vir ons as kwetsbare gelowiges wat U raak sien. Ek bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Vriende, kom ons sluit af met 'n lied wat op 'n manier wat die Here vanoggend vir ons probeer neersit het hier deur sy gees, wat ook al jy gehoor het, die Here vir jou wat hy probeer saamvat met woorde wat nou nie jou eie woorde is. Gee gou my daai woorde asseblief, Gerdinand, van die lied wat ons nou gaan sing. U is in beheer, wonderbare Heer, U wat steeds getrou die skepping onderhou. Hier is hy, die skepping. So, kom ons maak het ons geloofsbelydenis. Kom ons sing saam met Frans Hale.
kan daar sy. Terwijl ons voor die Here staan, wil ek vraag vir 'n oomblik van stilte, die sagter asseblief. Wil ek vraag vir 'n oomblik van stilte. Die lief het ons sing, praat ook oor reën. U is die gewer van die vroeë reën. Ek het in die Vrystaat groot geword. Ons het gebid vir reën. So kom ons raak vir 'n oomblik stil voordat ek die seën uitspreek. En praat met die Here daar waar jy staan vir ons land, vir ons landbougemeenskap. Nie net vir jou eie tuin nie, maar vir jou eie tuin ook. Vir ons stede, vir ons arm woonbuurte waar as mense sonder water gaan gaan, gaan dit 'n ramp veroorsaak. So ek gee so 'n oomblik van stilte dat jy self met die Here praat daaroor en dan gaan ek vir ons die seën uitspreek. Kom ons bid. Van die seën van die Here, gaan ons sy vrede, mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Heilige Gees met jou wees, waar jy kwesbaar, waar jy swak, waar jy onseker is, mag jy hom raak sien in sy almag. Amen.